Parlease, goeie môre. Vertrou dit gaan baie goed. Daar's so, om ek skuis, ek skuis, jy moet gou 'n rukkie vir my wag. Dit was net net lekker aan die gang hierdie kant. Ek wil vir jou sê jy, jy vra vir my twee vrae. Die eerste vraag, vra jy vir my of God, die God wat ons aanbid en dien, drie identiteite in een het. All right. So ek wil vir jou verduidelik dat jy moet onthou, toe God die Vader op sy troostool gesit het daar bo, En Jesus Christus was onder sy seun wat hierdie maak Maria gebore is, het hy gepraat van sy Vader wat in die hemel is, vertaan jy? En en die Vader het ook sy seun verheerlik op aarde. So daar's klaar twee identiteite. En en toe Jesus opgevaar het, toe word die Heilige Gees oor die oor die wêreld uitgestort. Dit is die identiteit nommer 3, maar saam vorm hulle een God. Vertaan jy? As ek vir jou sê, as jy vir my sê jy het 'n huis gesin, Dan kan daai huisgesin van jou bestaan uit 3 mense, 4 mense, 5 mense. Vertaal jy, waarin ons geval dien ons se God? Watter God dien ons? Die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is ek is koning van volke van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. By die God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees is drie tyd identiteite in een. Vertaal jou huisgesin het byvoorbeeld op die oomblik drie identiteite in een huisgesin. Versta jy? So as jy as die baba kom, is jy 'n vierde identiteite in een huisgesin, maar daar is 'n verskillende identiteite. God die Vader is apart, Jesus die Seun van God is apart en en die Heilige Gees is apart. Verstaan jy dis dis hoekom ons sê God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dit vorm die God wat ons aanbid, die watter God aanbid jy, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is ek is koning van volke van nasies wat die skepper is van hemel en aarde vertooi wat alles op aarde in die water in die hemel alles geskaap het daar is net een god dis die drie enige god Vader Seun en Heilige Gees so ek hoop jy verstaan 100% wat ek vir jou sê die die Vader kan nie die Seun wees nie en die Seun kan ook nie die Vader wees nie die Vader kan ook nie die Heilige Gees wees nie en die Heilige Gees kan ook nie die Vader wees vertooi dit is alles deel van eet identiteit een god maar verskillende identiteite ek hoop jy verstaan wat probeer vir jou sê want die Bybel het, het ons ook Dit ons kom leer. Daar hier sê hy op van na die hemel toe sal hy die Heilige Gees stuur. Sal haar die Gees van waarheid sal gestuur word. Verstaan jy? So, dis drie verskillende identiteite, maar dit vorm een God. Verstaan jy? Dit is baie baie belangrik dat jy dit so ook sal verstaan want selfs Jesus het ons verduidelik. Hy het gepraat van sy Vader wat in die hemel is. Hy lewe in die Vader en die Vader lewe in hom. Hy is in hom om hom. Verstaan jy? Dit is dit is hy is alles deel van een God, maar dis drie verskillende identiteite. So ek hoop jy verstaan wat ek probeer nie probeer nie wat ek vir jou verduidelik. Ek weet jy is natuurlik ook 'n godsdienstige reg op van my te verskil, maar dis hoe ek geleer is en dis hoe ek hier werk natuurlik hier buite kan doen. Dan wil ek die, die ander vraag wat jy vir my vra, wat die Here sê dat eh uh, dat die woord sê jy nog net daaraan gedink dan jy klaar gesondag. Alraai, baie baie belangrik. Dan sê jy vir my, het jy regtig al klaar gesondag as jy net daaraan gedink het of Moet jy dit uit jou mond uit, lewe en dood is in die mag van die tong. Uh um uh, die woord sê vir elke ligsinne woord gaan jy moet rekenskap gee op jou dag van oordeel. Jou eie woorde sal jou vrygespreek of veroordeel word. Wat die Here daarteë sê is hoe veel krag jy in woorde het. Jy kan 'n persoon seën met die krag van die woord van die tong en dan kan jy iemand dood vervloek. Veral onder die ou apostoliese kerke, vertooi daai priester, daai apostels het verskriklik baie krag in hulle woorde en hulle vervloek, hulle eh, vervloekings tref gewoen baie baie hard as 'n persoon nie regtig die Here ken nie en 'n persoon is onkul, onkundig wat dit aanbetref as ek vir jou so 'n uh, verduideliking kan gee, maar jy moet onthou wat die Here probeer sê vir jou, jy het nog net daar aan gedink dat jy klaar gesondig as jy in jou hart as jy in jou hart by 'n braai sit, jy en jou man, julle kuier saam met te klomp vriende en in jou hart begeer jy aan 'n man en jy dink, "Jesus, dit sal maar lekker wees om saam met daai ou te slaap" of jy begeer of jy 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 dink jouself in, jy sal wat wil gee om jou skoene onder daai ou se bed in te skop en jy sal eenvoudig nie weier om saam met daai man te slaap nie. Hy moet net hy moet net die gedagte, hy moet net vir jou wys hy stel belang en jy is daar. Verstaan jy? Nou Dit vertel nie vir jou man as jy om die braai sit nie. Jy gaan mos so nou nie vir jou man sê dis nou wat in jou kop aangaan nie. Maar weet jy wat die Here weet alles van jou. Hy het jou geskaap, gesiel gee, gee verstand en hart. Die Here ken elke stukkie gedeelte van jou liggaam. En weet jy wat baie keer, jy moet onthou die woord leer vir ons wat waar begin die sonde? Dit begin in die hart, dit begin met 'n gedagte. Jy moet onthou, dis hoe, dis hoe Satan in die gees aanval. Hy sit daai gedagte in jou kop en jy moet die woord toets met die woord. Dis hoe kom Paulus ook gesê het jy moet jou gedagtes gevang en neem tot ere verheiliging van God se koninkry. Wat die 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 die, die gedagte wat jy ontvang. As jy 'n gedagte in jou hart kry wat vir jou sê jy weet ek weet jy's getroud, maar weet jy wat, ons gaan nou 'n bietjie rondslaap. Waar kom daai gedagte vandaan? Vertooi dit kom van Satan af wat hy wil jou verlei, hy wil jou in sonde laat laat val. Vertooi maar ook jy onthou as jy in gees kyk, jy moet onthou toe God die lewensasem in jou ingeblaas het, maar ليهs dit jy jou eie gees ontwikkel, 'n mense se lewens in die gees wat in hom is. Vertooi is dit 'n dier, 'n dier se lewe, dit het nie 'n gees nie, hy het net 'n siel, maar maar 'n dier se lewe is in sy bloed. Vertooi dis hoe die Bybel ons leer. Nou baie baie belangrik As jy as God lewe in jou inblaas, dan het jy jou eie aparte gees. Lyk dit nou mooi? As jy tot bekering kom, ontvang jy nog 'n gees, sodat jy twee geeste, verstaan jy, wat deel wat deel is van die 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 een ligga van van jou liggaam. Vertel jy nou, as jy nog in sonde ook ingebore is, dan is daar nog 'n gees deel, dan's daar eintlik drie geeste deel van jou lewe in die realiteit wat jy leef op aarde. Nou, as jy al jou sondes bely en alles voor die Here sit, dan val daai regte wat Satan oor jou lewe het of dit nou deur jou bloedlyn of, of deur jouself kom, daai siel en gees in daai area word jy verlos en vrygemaak van Satan se geestelike teenwoordigheid wat deel is van jou liggaam. Hoor jy wat ek vir jou sê? En so werk met die Heilige Gees. As die Heilige Gees deel van jou lewe geword het, is dit 'n ekstra gees wat deel is van jou lewe. En dit hoekom jy kan nog altyd, jy sal tot bekering kom, jy kan God se stem hoor, jy staan in suiwerheid en heiligheid voor die Here, maar die gees ag die vlees, jou eie vlees kan nog altyd die gees onderdruk. Vertooi wat ek moet beef vir jou sê, as iemand jou kwaad maak, dan sê man, ek weier, weet jy wat, ek is so kwaad, ek kom plof, ek kan hierdie persoon nie vergewe nie. Bewaar die gees jou leer, weet jy wat, jy moenie kwaad gaan slaap nie. Jy moet jou vyande lief hê soos jy self seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Vertooi hoe kan jou vlees, jou eie ek, kan die Heilige Gees onderdruk? Vertooi jy, jy kan, wie sit op die troon toe van jou hart, die eie ek of staan hy of sit die Heilige Gees op hier? Vertooi dis hoe kom Johannes die Doper ook sê jy moet in jy jouself sterf totaal en al jy moet minder word en God moet meer word deur jou en dis hoekom die woord ook sê as jy jouself nie kan verloën nie kan jy Jesus Christus nie volg nie want jy moet in jouself uitsterf sodat God meer deur jou kan word dat jy die Bybel in praktyk op jou lewe kan heersit dit kan praat hoor en optree jy moet kan Jesus uitlee vertoen jy? jy kan dit nie doen terwyl jy eie ek in beheer van jou lewe wees jy daai me myself and i daai Die wêreld se drie eenheid is 'n een probleem. Jy moet altyd kan uitstel vir dat die Heilige Gees die праatwerk in jou lewe doen. So verstaan jy wat ek probeer vir jou sê. Jy gaan mos nie vir jou man sê, "Hier is ek sal hom al maar laikom saam met daai ou nê aan te hê en weet jy wat, hy moet net vir my net so, net so 'n bietjie, net so 'n bietjie aandag gee. Weet jy wat, dan's ek in sy arms of ons sal dit as daar skelm geleentheid kom. Jy sien sulke goed weet jou man byvoorbeeld nie as jy dit dink en wat wat in jou hart aan gaan nie maar God sien hoor en weet alles en dis hoekom so die Here sê hy leer ons in die woord jy het tog net daaraan gedink dan jy klae gesondag vertooi dit wat die Here ons leer En en dit wys jou maar net hoe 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 vinnig niemand is perfek nie. Dis hoekom die Here ook sê daar's net een wat goed is en dis die Vader wat in die hemel is. En dis hoekom dit so belangrik is om die genade van God elke dag van jou lewe aan te gryp en die Bybel deel te maak van jou lewe. As jy dag en nag met allerlei gedagtes gebombardeer word van perversiteit en kaal mans en rondslapery en jy moet rondslaap en jy moet ander mans begeer, dit kom nie van die Here af nie. Dan's daar 'n probleem. Verstaan? En as jy die Here tyd gebombardeer wat deur in ingetrek word en in sulke gedagtes, dan moet jy dit laat geestelike leiers laat mense saam met jou bid en sê Here, as daar 'n probleem, het ek ponder grafie gekyk, is daar deur in my lewe op wat veroorsaak dat ek die hele tyd met sulke perverse gedagtes gebomardeer word, dat ek die begeerte my hart ontwikkel vir 'n ander man terwyl ek met my, my eie man gegee het. Ons het wel twee identiteite en vlees, man, gees is ons een. Here, dit kom mos nie van U af nie. Vertel jy, jy moet dit kan identifiseer. Dit is alles deel van toets die woord met die woord. Dit is alles deel van onderskeiding. Dink voor jy praat, dink voor jy optree en laat jy jou hart altyd sal ondersoek want dit is daar waar die sonde plaasvind. Vertrou jy, dit is nie wat die mond ingaan wat jou onrein maak nie, dit is wat die hart uitkom. Dit is wat jou wat wat jou wat jou onrein maak. Vertooi jy, dit wat ek vandag vir jou sê, die sonde begin in die hart, die gedagte wat Satan in jou kop plaas om 'n appel te eet soos in Eva se geval. Vertooi of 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 iemand dood te maak, of iemand te verkrag, of rond te slaap, oorspel, dis alles werke van Satan. Dit kom toets altyd die woord met die woord. So ek hoop en vertrou jy verstaan wat ek probeer aan jou verduidelik, hoe dit werk en hoe die Here ook maar vir my kom leer. God ken jou hart, jou gedagtes, jy kan wat in jou kop gaan en, en dink niemand weet die God weet alles van jou elke gedagte maar Satan weet nie wat in jou hart aangaan as jy dit nie by die mond uitpraat nie hoorie wat ek vir jou sê jy kan allerlei gedagtes hê dis hoekom jy sal altyd hoor met die pad vorentoe gaan jy geleer word uh, uh, met die voorbereiding dat dat weetie wat dit wat niemand hoef te weet van jou nie wat geheim is wat niks met met enige persoon of met Satan te doen dit gaan jy met die Here in jou hart praat jy gaan met hom 'n verhouding in die hart hê Satan weet nie wat in jou kop en in jou hart aangaan as jy dit nie by jou mond uitpraat nie want as jy dit by jou mond uitpraat dan weet Satan 100% wat wat in jou hart aangaan maar hy kan natuurlik gedagtes in jou hart plaas dit is hoekom daai onderskeiding in gees bid in jou hart om met God te praat seker te maak vir die woord wat jy ontvang altyd seker te maak dit kom van die Here af dit is verskriklik belangrik Marlies so ja ek glo vertrou ek ek voel ook in my hart baie rustig vir die leiding wat ek jou nou gegee het en ek hoop jy verstaan 'n bietjie beter daai kant hoor ons gaan weer gesels jy moet 'n baie baie mooi en geseënde dag hê daarso dankie vir die inloop ek waardeer dit hoor